God sal voorsien. So sal ek U prys my hele lewe lang, en U na my hande ophef, en U na my hande ophef. So sal ek U prys my hele lewe lang, want U is my zaligmaker en my Heer. So sal ek U prys my hele lewe lang, en U na my hande ophef, en U na my hande ophef. So sal ek U prys my hele lewe lang, want U is my zaligmaker en my Heer. So sal ek U prys my hele lewe lang, en U na my hande ophef, en U na my hande ophef. So sal ek U prys my hele lewe lang, want U is my zaligmaker en my Heer. Want U is my zaligmaker en my Heer. Want U is my zaligmaker en my Heer. In the stillness of who You are, there I find peace. In the stillness of who You are, I see Your heart. In the stillness of who You are, there I find peace. In the stillness of who You are, I know that You know my name, that You know my life. Still You love me, my Lord. Still You care for me. I am the dream of Your heart, and You keep me right there.
stillness of who you are. I see your heart in the stillness of who you are. There I find peace in the stillness of who you are. I know that you know my name, that you know my life. Still you love me, my Lord. Still you care for me. I am the dream of your and you keep me right there in the stillness of who you are. I know that you know my name, that you know still you love me, my Lord. Still you care for me. I am the dream of your heart, and you keep me right there, in the stillness of who you are. I know that you know in the stillness of who you are. There I find peace in the stillness of who you are. I see your heart in the stillness of who you are. There I find peace in the stillness of who you are. I know that you know. Goeienaand geliefdes. Ek wil u weer eens baie welkom hier by ons diens op die lig, op Facebook en op YouTube. En ek wil vertrou dat hierdie woord in u hart sal vaslaan. Kom ons buig net eers ons hoofde. Vader, ek sê vir u baie dankie vanaand vir die seën van Jesus Christus wat op ons lewens is en dat ons ore kan hê om te hoor. Dat ons oë kan hê om te sien. Here, dit is vir ons so belangrik dat ons kan verstaan, Here, wat u plan, u wil is vir ons in hierdie lewe.
Vader, seën ons dan verder met hierdie stukkie lering vanaand. Asseblief, Here, ek vra dit in Jesus naam. Amen. Halleluja. Geliefdes, ek wil vanaand net met u gesels oor, ek wil nie regtig preek, ek wil net gesels oor die voortreffelikheid van Jesus Christus. Jy sien geliefdes, ek dink dit is baie belangrik, wanneer dit by prediking kom en wanneer dit by die kerk kom, dan gaan dit oor die verheffing en opheffing van Jesus Christus. Dan gaan dit oor, wat sien ons raak in Christus? En my gebed is in hierdie aand dat ons, en dit sluit my in, nog dieper sal kan inkyk. Nog meer dinge omtrent Christus sal raak sien. Omtrent sy voortreffelikheid sal raak sien. En daar wil ek Kolossense 1:18 gebruik as my afskopping. Hy is die hoof van die liggaam, naamlik die gemeente. Verwys nou na Christus, né? Christus, met ander woorde, Christus is die hoof van die liggaam. Hy wat die begin is, die eerstgeborene uit die dode, maar hoor nou hierdie laaste frase in hierdie teks, sodat hy in alles eerste kan wees. Eerste kan wees, geliefdes. Nou hierdie woordjie eerste het 'n geweldige betekenis. Maar hoor, onthou, wat is hierdie laaste frase? Sodat hy in alles, nie net gedeeltelik nie, in alles eerste kan wees. En wanneer ons hierdie woordjie so 'n bietjie gaan ontleed, dan vind ons, hy's eintlik drieledig, geliefdes. En hy wil eintlik vir ons sê, het verwys ons, as die woordjie eerste kyk, verwys ons na, hy is eerste, hy's die voortreffelikste. Hy's die uitnemendste. Hy's die gesaghebbendste persoon wat daar is. Dis wat hierdie woordjie eerste vir ons eintlik wil deurgee in hierdie aanduur, geliewe. Halleluja. Met ander woorde, wat hierdie woordjie eerste, as ons daardie teks net weer kan lees, sodat hy in alles die voortreffelikste kan wees, sodat hy in alles die uitnemendste kan wees, sodat hy in alles die gesaghebbendste kan wees. Halleluja. Is dit nie awesome nie? Gesaghebbendheid, sy belangrikheid, sy invloed is absoluut bo alles. Geliefdes, en nou kom Paulus, en hy sê hierdie woorde, as hy hierdie ou teksie lees, hy is die hoof van die liggaam, verwysend na Jesus Christus, naamlik die gemeente. Hy wat die begin is, die eerstgeborene uit die dode, sodat hy in alles eerste kan wees. O, prys die Here. En vanuit hierdie konteks wil ek vanaand se boodskap aan u rig, geliefdes. Ek wil dit aan u oordra, want ek wil my vanaand beywer om die seun van God te verhef, om Jesus Christus te verhef, deur die inspraak van die Heilige Gees, deur die feit dat die Here my gebruik, deur sy openbaring van sy woord, dat die Here met ons praat, en dat ons kan verstaan, wat beteken dit, wat is die waarde van Christus vir ons, geliefdes. Halleluja. En so behoort elkeen van u ook môre en die dag daarna en die lewe daarna u te beywer om Jesus altyd as die voortreffelikste, as die uitnemendste, as die gesaghebbendste te verhoog, waar u ook al gaan, geliefdes, wat ook al gebeur, sodat ons daardeur mekaar kan bemoedig, sodat ons daardeur mekaar kan troos, sodat ons daardeur mekaar kan stig en opbou, want dit was eintlik Paulus se prediking, geliefdes. Dit is eintlik die wil van God. Dit gaan daaroor dat ons mekaar sal troos, stig en opbou, halleluja, deur die opheffing van die seun van God, deur die openbaring van Jesus Christus, geliefdes. Ek wil weer eens beklemtoon, my gebed in hierdie aand is, dat die Here u emosies sal beweeg, ja. Dat hy dit sal beweeg en dit sal roer, geliefdes. Dat hy u intellek sal beïndruk, maar meer as alles, dat hy u wil sal kry om te buig voor die Here Jesus.
Dis die belangrikste. Want Filippense 2:10 en 11 sê, sodat in die naam van Jesus sou buig elke knie van die wat in die hemel en wat op die aarde en die wat onder die aarde is. En elke tong sou bely dat Jesus Christus die Here is tot heerlikheid van God die Vader. Kan u sien, wat is Paulus se prediking in Filippense, aan die Filippense geliefdes? Hier kom hy weer, en hy hef die seun van God op. En die tema van Kolossense lê vir ons opgesluit in Kolossense 1 vers 18, die seëgedeelte, sodat hy in alles eerste kan wees. Halleluja. Paulus verklaar dat Christus voortreffelik, uitnemend en gesaghebbend is, geliefdes. Dis wat hy daardeur wil sê. Met ander woorde, hy is bo alle magte en owerhede aangestel. Daar is nie 'n mag oor hom nie. Hy is die mag wat absoluut oor alles heers. O, prys die Here. Dis absoluut awesome, geliefdes. Hy's belangrik. Hy's die belangrikste. Hy beklee die hoogste posisie. Is dit nie wonderlik nie? Sy gesag is uitnemend, geliefdes. Indien ons die brief Kolossense so ontleed, kan ons dit in 3 hooftemas opdeel met 'n aantal subtemas. Geliefdes, nou eerstens leer Kolossense 1 ons van Christus se voortreffelikheid. Voortreffelikheid van die evangelie boodskap. Die voortreffelikheid van sy verlossing. Die voortreffelikheid van die skepping wat hy geskep het. Die voortreffelikheid van die kerk wat hy saamgestel het en wat hy uitgered het. Die voortreffelikheid van sy eie bediening wat deur die Heilige Gees nog steeds voortgaan. Geliefdes, tweedens, in Kolossense 2 verdedig hy die voortreffelikheid van Christus. Hy waarsku ons teen menslike filosofieë, teen wettiese godsdienstige praktyke, teen menslike insettinge. Derdens laat hy ons in Kolossense 3 kennis neem van ons plig, ons heiligmaking, ons broederskap, ons optrede in ons huishoudings, ons optrede in ons daaglikse werk, in ons sosiale kringe. Geliefdes, vierdens, laat hy ons ook kennis neem in Kolossense 4 oor die noodsaaklikheid om ons getuienis uit te leef en te beskerm, geliefdes, om ag te gee op diens, om diensbaarheid. Ons kan nie ignorerend wees teenoor mekaar nie. Dis wat Kolossense 4 vir ons sê, geliefdes. En nou dat ons die ontleding gedoen het, moet ons let op die boodskap van Kolossense, want Kolossense het 'n boodskap. Want daar was sommige wat met valse leringe begin kom, en nuwe leringe. Hulle het byvoegings by die evangelie beginne bybring. En dit het eintlik Paulus heeltemal ontstel, geliefdes. En Paulus kom en Paulus sê, so moet dit nie wees nie, geliefdes. Halleluja. Paulus kom vir ons en hy wil eintlik vir ons sê, dat ons moet dit toepas wat ons reeds van Christus verkry het, geliefdes. Hy sê, julle het die volheid in hom, van wat die hoof is, van alle owerheid en mag. Halleluja. Kan jy sien hoe hef Paulus die seun van God op? Ja, ek weet daar stemme wat ons wil veroordeel, maar Paulus sê, laat niemand jou beroof van jou prys nie. Liewe, Christus het 'n prys betaal vir jou. Moenie laat iemand daai prys beroof nie, want daai prys is vir jou betaal. Maak staat op daai prys, moenie mislei word nie. Laat niemand jou oordeel nie. Al wat ons nodig het, is die volheid van God in Christus Jesus. Dis al wat ons nodig het, geliefdes. Werklik waar. Geen mensgemaakte voorskrif of lering, of ritueel, kan ooit die rykdomme, wat daar in Christus is, vervang nie. Dit kan nooit die prys van Christus ongedaan maak en vervang nie. Glad nie, geliefdes. Sekere dinge daar na die gemeente hulle kop uitgestreek, geliefdes. En hulle was besig om mense te bedrieg, en dit het Paulus bekommerd gemaak. Sommige het gefilosofeer en verkondig. En Paulus sê in daardie opsig, pas op, dat niemand julle as 'n byt wegvoer deur die wysbegeerte en nietige misleiding nie, volgens die oorlewering van die mense, volgens die eerste beginsels van die wêreld en nie volgens Christus nie.
Paulus waarsku, geliefdes, vir hierdie filosofering, hierdie pragtige ou goedjies wat ons vertel partykeer, en ons raak filosofies daaroor. As dit nie skriftuur is nie, bly weg daarvan af. Ander het geglo, engele en hemelliggame is in beheer van die heelal. Daar is nog vandag so 'n klomp mense. Oor alles wat er gebeur op die aarde, daar is hemelliggame, engele wat in beheer is van dit. Paulus kom en hy sê dit duidelik, hy sê in hom, dis Jesus, is alle dinge geskape. Is dit nie awesome nie? Wat in die hemel en op die aarde is, wat sienlik en onsienlik is, trone sowel as heerskappye en owerhede en magte, alle dinge is deur hom en tot hom geskape. Kolossense 1:16. Dit is baie duidelik dat Christus die hoof is en in beheer is van alles. Geen engel of mag nie. Andere het hulle beroep op die besnydenis, hulle dit begin verkondig. Paulus sê, in wie hulle ook besny is met die besnydenis, luister mooi, wat nie met hande verrig word nie. Paulus praat van 'n ander besnydenis, nie die besnydenis wat hulle geken het nie, glad nie geliefdes. Dan is daar weer ander wat hulle beroep het op die Ou Testamentiese wette, die bywette. Geliefdes, ek wil vir u sê, hulle het gesê, as jy al daai wette nakom, dan wys dit jou geestelike volwassenheid. Paulus kom in Kolossense 2:14 tot 17, hy sê, die skuldbrief teen ons, wat met sy insettinge ons vyandig was, uitgedelg en weggeruim het, deur dit aan die kruis vas te naal, nadat hy die owerhede en die magte uitgekleed en openbaar tentoongestel en daardoor oor hulle getriomfeer het. Laat niemand julle dan oordeel in spys of in drank, of met betrekking tot 'n fees of nuwe maan of Sabbat nie, wat 'n skaduwee is van die toekomstige dinge, maar die liggaam behoort aan Christus. Sien geliefdes, Paulus praat met die gemeentes. Dan is daar mense wat regulasies in plek wou sit, voorskrifte, wat glad nie Bybels was nie. Nou kom Paulus en sê, waarom is julle, asof julle nog in die wêreld lewe, onderworpe aan insettinge, soos raak nie, smaak nie, roer nie aan nie. Almal dinge wat deur die gebruik bestem is om te vergaan, volgens die gebooie en leringe van mense. Paulus verwys na hierdie goed en hy spreek die gemeente aan, hy gee vir ons 'n bietjie lering en ek wil glo, hy gee ons vanaand ook so 'n bietjie lering, geliefdes. En hierdie tipe van dinge wat daar gebeur het die gemeente verwar. En ek wil vir sê, kyk nou maar net die inenting, hoe is mense verward en van mekaar verskil. Dis iets eisliks as gevolg van die inenting, want die een lot glo dit en die een lot glo dit. Dit is, nou kan jy indink, in die kerk kom hierdie partyskappe, in die kerk kom hierdie misleiding. Die duiwel het presies geweet waar wil hy inkom. Hy wil die kerk in verwarring bring. Geliefdes, ek en jy moet weet, die volheid van God is in Christus Jesus vir ons beskikbaar. Kom ons druk op Christus, dis die belangrikste, geliefdes. Halleluja. Paulus het dit noodsaaklik geag om aan hierdie gemeente die kosbare verlossingsboodskap opnuut te verduidelik. Paulus het seker gemaak, hulle verkry die volledige inhoud van die boodskap. Hy het seker gemaak, hierdie gemeente moes begryp, dat deur die versoeningsdood aan die kruis, het Christus 'n volkome prys betaal. Toe hy uitgeroep het, dit is volbring, het hy alles betaal, loof die naam van die Here. Hy het afgehandel met elke sonde kwessie. Hy het afgehandel, geliefdes, met die loon van sonde. Is dit nie wonderlik, geliefdes? Die woord sê in Kolossense 1:20, dat hy deur hom alles met homself sou versoen, nadat hy vrede gemaak het deur die bloed van sy kruis. Ek sê deur hom, die dinge op die aarde, sowel as die dinge in die hemele. Prys sy wonderlike naam. Hy het ook al die bose magte oorwin, sodat ook aan al die wetlike vereistes voldoen. Die Here Jesus het nie die wet kom tersyde stel nie. Hy het dit kom volbring.
Loof die Here. Hy die wet volbring, geliefdes. En dit is wat vir my wonderlik is, wanneer ek na dit kyk en ek besef, hy het die vereistes van die wet nagekom, hy het dit vervul, halleluja. Daarom kan ons in hierdie aand bely, Christus is vir ons die voortreffelikste, Christus is vir ons die uitnemendste, Christus is vir ons die mees gesaghebbendste, geliefde. Ja, hy is die eerste. Tereg sê Paulus dit vir ons, geliefdes. Waarlik, ons het die volheid van God in Christus. Loof die Here. Indien ons Christus net 'n deel wil maak van die openbaring van God se woord ten opsigte van hierdie kosbare verlossingsboodskap, dan stel ons Christus nie eerste nie. Dan is hy nie meer die voortreffelike nie. Geliefdes, wat 'n tragedie. Ons moet waak teen sulke dinge wat nie ewigheidswaarde het nie. Ons moet seker maak dat ons nie Christus in die skadu gaan sit nie, as gevolg van ons eie menslike planne en idees nie. Ons moet versigtig wees, geliefdes. Want as ons strewe na geestelike volwassenheid deur middele van formules, moets en moenies, dan gaan ons agteruit gaan. Dan gaan ons wegkwyn. Ons gaan dit nie maak nie, geliefdes. Die volheid van God is slegs in Christus Jesus verkrygbaar. Christus het uitgeroep, dit is volbring. Hy het die prys betaal. Waar moet ek en jy gaan soek? By Christus, geliefdes. Dis waar ons moet gaan soek. Hy is die algenoegsame offer, wat die geregtigheidseis, en ek het al so baie gesê, van God die Vader, versadig het, geliefdes. Paulus beklemtoon die boodskap, dat Christus ook die hoof van die gemeente is. By die skrywe van die brief aan Efesers, het Paulus die feit beklemtoon dat die kerk die liggaam is. Terwyl hy in die brief aan die Kolossense beklemtoon dat Christus die hoof van die liggaam is. Die tema van hierdie brief, soos ek dit reeds gestel het, gaan oor dat Christus die voortreffelikste is. Dat Christus die uitnemendste is. Dat Christus die gesaghebbendste is. Hy wil juist hierdeur beklemtoon dat daar niks anders of enige iemand nodig is, of enige iets nodig is, om by te voeg vir jou saligheid nie. Alles is in Christus. Paulus wil hê dat ons moet besef, ons is sonder gebrek in Christus. Daar is geen gebrek meer nie. Hulle wat in Christus glo, as hulle verlossende saligmaker, is deel van sy liggaam, die kerk. Ons het 'n verhouding met hom, geliewe. By die skrywe aan die brief aan die Kolossense het Paulus die seun van God, Christus Jesus, verhoog. Hy het nie met valse leringe in twisgesprekke betrokke geraak nie. Hy het gedoen wat apostel Johannes ook gesê het, soos Moses die slang in die woestyn verhef en verhoog, so moet die seun van die mens verhoog word, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Kan jy sien, dit gaan oor die opheffing van Jesus Christus, niks anders nie, geliefdes. Boonbehalwe dat Christus as die voortreffelikste uitgelig is, het hy ook ons laat kennis neem, dat dit die enigste en die beste teenmiddel teen valsheid is. Dit is die beste. Is 'n goddelike wandel, is 'n ineengevlegte lewe met Christus. Prys die naam van die Here. Want jy sien, geliewe, die boom word aan die vrugte wat hy dra geken. Verkeerde leringe lei tot verkeerde lewenswandels. Indien Christus die eerste in ons lewens is, dan sal ons hom verheerlik met 'n heilige lewenswandel en met gemeenskap met medegelowiges. Dan sal ons besef, medegelowiges, die kerk, is sy liggaam. Dan sal ons meer agting hê vir mekaar. Ons sal die huisgenote van God lief hê, deur getrou te wees in ons diensbaarheid as getuies oral waar ons gaan. As ons geloof ons nie lei tot plig nie, dan is ons godsdiens eintlik nutteloos, geliefdes. Die toepassing van hierdie boodskap is noodsaaklik. Enige ding moet kan toegepas word. Wat help jou godsdiens? Wat help 'n boodskap as daar geen toepassing daarin is nie? Ons moet waak, geliefdes. Ons moet waak dat ons nie 'n kunsmatige atmosfeer wil skep om te dink ons kan op die manier die Heilige Gees aanhelp om dinge te laat gebeur nie. Nee, geliefdes, laat God toe om God te wees en jy sal sien en ervaar. Moenie inmeng met die Heilige Gees se werk nie. Wees eerder gewillig dat hy jou gebruik. As ons kunsmatige dinge skep, verloon ons nie alleen Christus nie,
maar ons onttroon hom as die een wat eerste is. En dis eintlik lelik. Met ander woorde, as die een wat gesaghebend is, as die een wat die voortreffelikste is, as die een wat die uitnemendste is. Ek dink nie ek wil Christus onttroon nie. Ek wil hom eerder troon. Ek wil hom eerder daar plaas, sodat ander hom kan raak sien, geliewe. Werklik waar. Toe Paulus Jesus opgehef het, teenoor die gemeente van Kolossense, het hy nie ydel praatjies en skimbeelde gebruik nie. Hy het Christus voorgehou as 'n persoon met kosbare eienskappe. Ja, hy verwys na Christus as die skepper. Hy verwys na Christus as die verlosser. Hy verwys na Christus as die hoof van die gemeente. Hy verwys na Christus as die koning van die eeue, die onverderflike, die onsienlike, die alleenwyse God. Hy verwys na Christus dat hy al een is wat waardig is om geëer te word, geliewe. Werklik waar. Ek wil vir u sê, toe Paulus hierdie dinge, hierdie valse here gesien het, wat gaan hy doen? Hy gaan hef die seun van God op. Lees die boek Kolossense. Hy hef die seun van God op. Hy gaan nie in twisgesprekke met hulle nie, geliefdes. Nee, glad nie. Hoe stel hy dit? Hy sê, julle het gesterwe en julle lewe is saam met Christus verborge in God. Wanneer Christus wat ons lewe is geopenbaar word, dan sal julle ook saam met hom in heerlikheid geopenbaar word. Dit was mense wat saam met Christus gesterf het. Dit was mense wie in Christus gelewe het. Hulle was saam met Christus opgewek. Hulle lewens was saam met Christus verborge tot sy eer en heerlikheid. Dit was mense wat verborge was saam met Christus in God. Dis die posisie wat ek en jy moet beklee. Dis baie, baie belangrik dat ons nie ons posisie moet verloor nie, geliefdes. Werklik waar. Halleluja. Ek wil afsluit. By die skrywe van hierdie brief wou Paulus die gemeente in kennis stel dat hulle niks buiten Christus nodig het nie. Ek wil vanaand ook vir u sê as gemeente, u het niks buiten Christus nodig nie. Niks nie. Ek laat my dink aan hierdie illustrasie wat in die EE3 gebruik word. 'n Persoon is in gesprek met iemand en hy vra hierdie iemand, hy vra van wat glo jy? En die iemand sê, wat my kerk glo. En hy vra, wat glo jou kerk? Net wat ek glo. En hy vra, nou wat glo jy en jou kerk? Hy sê, ons glo dieselfde. Jy sien, geliefdes, soos daar baie Christene, hulle weet nie eintlik wat is hulle kerk se geloofsbelijdenis nie. Hulle weet nie eintlik waarin hulle kerk glo nie. En dis eintlik tragies. Ek wil nie in 'n kerk sit en ek weet nie waarin hulle glo nie. Ek wil weet wat my kerk glo. Is my kerk se geloof gefokus op die opheffing, die verheffing en die verheerliking van Jesus Christus? Want dit gaan oor die seun van God. Ek dink, dit is die belangrikste aspek, geliefdes. Ek wil vir u sê, maak seker wat u kerk glo. Jy kan nie dinge glo wat nie Bybels is nie. Die kerk kan nie filosofeer en u val maar net daarby in en dink dis maar net alright nie. As ons Christus lief het en as ons hom nie wil ontroon nie, dan moet ons hom altyd eerste stel in ons keuses ook. Altyd. Werklik waar. Kom ons word soekers na die waarheid uit Gods woord uit, geliefdes. Want ons het die volheid van God in Christus Jesus. Kom ons rig ons lewens prakties in volgens daardie volheid wat ons in hom het. Asseblief. Kolossense 2:10 sê julle het die volheid in hom, wat die hoof is van alle owerheid. O, prys die Here. Ja, waarlik. In alles eerste kan wees. Jou keuses, jou lewenswandel, jou lewenswyse, elke liewe ding, jou denkwyse. Dat Christus moet in alles eerste wees. Met ander woorde, eerste, hy moet die uitnemendste wees. Hy moet die gesaghebendste wees. Hy moet die voortreffelikste wees. In alles. Dan kan jy mos met vrymoedigheid getuig. Die Here is my eerste prioriteit. Ek stel die Here eerste. Sien, hierdie goed is belangrik om te weet. Ek seën u met hierdie woord vanaand, dat u dit in u hart sal invat, en dat u dit sal bewaar. In Jesus naam. Amen. Vader, ons dank u in hierdie aanduur vir u kosbare woord. Help ons om Christus Jesus in alles
eerste te stel, om hom as die uitnemendste te ag, om hom as die voortreffelikste te ag, om hom as die gesaghebbendste te ag. Ek vra dit in die naam van Jesus Christus, onse Here. Amen. Baie dankie. There is nothing as precious as you, Lord. Nothing as precious as you. No one else is so dear to my heart. Nothing as precious as you. There is no one as worthy as you, Lord. No one as worthy as you. No one else is so dear to my heart. No one as worthy as you. There is nothing as holy as you, Lord. Nothing as holy